Alsy mannen, altijd een verschrikkelijke lekker tijd van die jaar is my maand in die middel van my. En dit wordt ons riviertijd. En hoekom sê ek ons riviertijd? Want nou het jy het so vreselijke klomp variëteite van vis. Jy het moddervis, jy het geelvis, jy het babers, jy het kaaps. En gewoonlik bietjie groter die tijd van die jaar. Die wind is ook minder. Die oggendtemperatuur is so tussen 5 en 10 graden. Jou maximum so tussen 22 en 24. So is eintlik die lekkerste tijd van die jaar om vis te vang. Ons het rustig hier aangekom, is nou precies 8 uur. En ek sien hier af in die rivier is al verskriklik baie mis. En wat gebeur is die watertemperatuur en die lichttemperatuur is nogal redelijk wyd uit mekaar uit. Die water bly nog steeds lekker warm, maar jou temperatuur buite, jou atmosferische temperatuur is laag. Wat gaan ons vandag doen? Ons gaan letterlijk probeer kyk wat is daar. Ons gaan op die margins hengel, want wat doen jy by een rivier? As jy hierdie kant sit, wil jy daai kant hengel, as jy daai kant is, wil jy die kant hengel. So ons gaan die kant hengel, ons gaan hiervoor op ons voet hengel. Daar waar allemaal kan hengel, ek het my klein stokkies gebring, klein katrolletjies. Ek gaan probeer om een paar morries te vang en ek gaan natuurlijk my 10 voet tempokie vat en hom so, echt net so halfpad in die rivier opgooi. Kyk of ons een van die treine kan vang met die lekker pitte, ons het monster mix gebring. Ons het letterlik alles, sagte reke soos die kriembelhuis, maar ons gaan vir julle alles dier die dag gee. Hoe benader ek die tyd van die jaar, wat se type dip, wat se type aas? Wat belangrik is nou, is ek wil my goeikies opslaan, ek wil my voerkies aanmaak en begin hengel. Right, gewoonlik traditioneel heng ek altyd die moddervis met een klein bottompie. Maar, jy weet, soos vis altyd is, moet nie vir hulle besluit nie, laat hulle vir jou besluit. So wat ek gedoen het hier, baie ligte rietvluikie met die M-not. Dan boot ek een Banlik oezerkie, onder net een geel amandel garlic deegie. Boop die bols, ek gesê het kriembelei vir die soet. Goed, vooral om die vis net bykie te trek. Op die andere kant gaan ek stinkvoet hengel, maar baie min. Maar dit is my begin, soos julle sien, my klein 9 voet short range is. Ek gaan letterlik hier so tussen 25 en 45 meter hengel, om te kyk wat is die lijn waar die vis is byt. Alright, om hierdie afstand wat so nabij is mooi te kan beheer, gaan ek een merkie maak. En die rede hoekom ek een merkie maak en nie, en om nie intnip nie, is jy kan enige tyd een groot vis optel hier nabij. En die moddervis as hulle wegtrek, trek hulle redelijk hard weg en dan breek jy gewoon ek jou hoekleinkie of hy kom af of hy buig jy hoekie. Want ek hengel met 0,5 hoekies. So ek gaan net een merkie maak, dan kan ek elke keer op die selfde plekkie weer kom nou. Ek dink ons het dit al genoeg verduidelik, maar ek sê net weer, jy weet, as jy gooi en jy het klaar die gooi gemaakt, dan kyk jy terug na jou spoeliekie toe. En die oomblik waar die merkie uitkom, dan druk ek net die spoeliekie vast en dan sit ek om neer. So ek is maar so heel tyd 1 meter of 2 voor en toe of achter toe op die kooliekie. Maar as die vis loop, dan kan hy nou maar hardloop in die merkie, ek kan altyd weer terugkom na hom toe. So dis ook om ek nie so nabij intnip nie. Right, wat ek hier op het is Spiderman en dit is regtig een dip waarmee ek verskriklik baie vis vang en natuurlijk bykie stinkvoete oor om, dit bly moddervis en die kaasreek is altyd goed vir om bykie visies nader te bring. So ek gaan hierdie ene so, ek dink ek gaan hom nog nader hengel. Die enekie wat ek nou gegooid was seker so 35, gaan hierdie ene so op 20 hengel. Want as ek so kyk na die oever en ek sien dis baie vlak hier voor my,
en ek hou die skuim dop op die rivier, sal ek sien hierdie gedeelte bietjie verder van ons af, skuif die skuim, en reg aan die oorkant lê alles dormant stil, so my logika sê net vir my die stroom is baie naby teen ons, so ek wil letterlik daai drop-off hengel, wat ek dink hier van 20 meter af al begin val, jy weet, nie in die riviertjie hengel. Is reg. Ja, daar is die moddervisse dood. Die dood! Uit mense, ek hengel vandag met die barberinkies en wat my regtig beïndruk het met die katrol afweeslees, is prys is 'n paar honderd rand se katrol. Hy het 'n buitenrander systeempie. En ek wil net vir julle, ek het nou sy buitenrandertjie gestel, hoe glad hy is. Met 3 koelaars of 3 bolberings, absoluut niks fout met hom nie, bekostigbaar. Ek gaan hulle nou vandag 'n bietjie gebruik, ek hoop die vis eet lekker, dat ons hulle 'n bietjie kan abuse. En dan vir julle regheid analise gee van die katrol, maar ek kan al vir sê wat ek gaan sê. Dubbel handvatselkie, die katrol, ek het vanoggend die lyntjies opgesit, die lyn op die katrol perfek. Wat meer wil hou, jy hengel na by hengel met die short ranges, so ek, as hulle net wil byt, laat hy net kan voel wat die remsysteempie doen, maar kom ons gee hulle bietjie tyd, is nog vroeg, is lekker koud, die eerste 2 gooi is in, kom ons wacht, ons kan net wacht. Raad, soos julle weet, ek traditioneel altyd baie lief vir 'n pit, en een Jana pit is een van my go-to's, daar is my Jana pit, daaronder het ek sommer gewone banjo oozer, met 'n garlic amandel deeg, wat gaan ek op die voerbaliekie sit, weer Spiderman, vir hy soet, het om my manne so bykie iets te gee om aan te dink, en dan gaan ek somme bykie stad te vird, net boop die bol spuit, net om my bykie sterker wintergreen reek op te kry, en ek hengel met my 10 voet tempoukie, so is nie een stokkie wat jy vreselik ver kan gooi, nie, ek gaan poog om so 85-90 te gooi, dit is so halfpad oor die rivier, denk ek, en hy kan maar lee, jy weet, ons wacht vir groot vis, so, kom ons kyk, dit is nou iets van alles, die rivier is middel, achter, ons het klaar die margins, soos ons gesê het, hier in die keer gaan ek so halfpad gooi, en dan gaan ek my pinpoint, natuurlijk nou een bykie verder gooi, om te kyk, kan ons nie van die groot kaapskry, wat in die ander kant loop. Right, manne, hier is ons monster mix, en soos ek wil net vir julle die boonste gedeelte wys, jy het al jou tiger nuts wat in is, jou kabooms, soos het nou maar is, gaan jou fijner partikels onder, soos jou hemp saaikies, en daar is bykie maplekies, jy het allerhande saaikies, so, voordat jy die voer, so wat ons nou wil doen, wil ingooi, meng hulle net so klein bykie deur, soos daar. Nou wat ek gaan doen is, ek gaan somme droogvoer vat, my emmer gooi, dat is net, dit dien maar sy bindmiddel, bykie van hierdie pitte en goed bygooi, nou vir julle wys wat maak hy, dan het jy natuurlijk een voerbal, wat ek op my groot spring gaan sit, met al hierdie goed, en as ek hom oopbreek, is al jou hemp en jou tigerkies in jou mieliepitte binnen in jou voer, en ek gaan hom in so'n kompakte bol op my grootspring sit en hom gooi waar ons vir die dag wil hengel, so ek gaan so 3-4 bolle gooi net om bykie aas daar te kry, en dis so vinnig, alles is vir jou reg, jou monster mix is reg, jou droogvoer kan jy net by sit, en jy het nodig om geen voorbereiding te doen, jy kan het hier by die water kom doen. Alright, soos jylle hier kan sien, kyk, hier is nou een handvervaardigde voerspring, en so groot, soos julle kan sien daar so, kom ons wys hom op my hand, een groot spring net een gewigje onder, maar die gewig onder te hou, lekker dik lijn, bo net een swivelkie wat jy aansit, en wat ek doen is, ek kan nou een 200-300 gramse voer gooi op hierdie, baie sachte voer gooi, sonder dat hy afkom, en dit baie vinnig appliseer, so as ek
Ek kan letterlik 3-4 van hierdie bolle gooi in 5 minute. En inhak en op afstand gooi wat ek wil hengel en kan hengel. Ja. Maar as julle daar kan sien, die heng so groot voerbol, wat ek opsit in 'n baie kort tyd, daar steek die draadjies van die spring uit, en dit is baie, baie sag, ek my vinger vat daar, kyk daar, hoe sag is die voerbol. Jy weet, dit is een sagte, sagte, so die oomblik wat hy die water tref, dan spat die voer uit mekaar uit, en jy het baie voer in 'n baie vinnige tydjie. So jy gooi, kom ek sê 2-3 bolle in so 'n spring, waar as jy sou hengel, sal dit jou rukkie vat om die voer daar te kry. Hallo? Ja. Want u het al nou. En ek druk hom so 'n bietjie gaatjie in, is maar net, laat hy oor die springkie pas, dan druk ek daai gedeeltekie in, en omdat ons groot voer hengel, vat ek nou nog 'n gedeeltekie, en ek heg hom net aan, jy moet onthou die voer is baie sag, so ek kan hom letterlik skulp, soos ek wil, soos julle sien, ek druk hom al teen die springkie af, laat hy sy vormpie kry, ja, as hy bietjie afdruk, gewig net onder sit, laat hy nou nie tol as ons omgooi nie. Maar daar is een voerbal, baie groot voerbal, en een baie klein tykie. Dit is nou een typische winterbyt, wat die poliesman so op ry, tot wat hy nou gevoel het die dingetjie steek om. En lekker water begin afkoel, so hulle is nie haastig nie. Wel, ons eerste byt, ja, voel daarom soos een vis. Kom ons kyk, wat ek altyd ook van die rivier sê is, jy moet eers jou 2 of 3 geeletjies vang voordat jy jou karpies vang. Dit was altyd lekker om 'n byt te kry, want dis die ding van die rivier is, jy weet nooit wat vang jy nie. Tot jy nou die oukie vastgemaak het, dan sal jy nou voel min of meer in wat sy rigting is jy. Van julle wat nou al die DVD's dopgehoud is ons in die rivier hengel, en ek het altyd gesê, my pa het altyd sê, vang die vis in die rivier voor 10 nie. Nou weet ek nie wat is die story nie, maar is nou 2 minute voor 10. En hopelik, want hulle het klomp goed dopgehou wat ons nie dopgehoud nie, en hopelik is pa reg vanmôre, dat ons die visies begin vang van nou af. Maar is een regte pensioendag, hy sit lekker op die stoel, drink koffie, krye bytjie staan op, vang hom, gooi hom weer terug. Is 'n baie, baie mooi moddervis. Hier Ons het ons rekening oopgemaak, precies 10 uur.
En jy weet, ons het twee mariestokke uit en twee kaapstokke en vang ons die maries op die kaapstokke. So kom ons hoop, ons vang een groot karp op die mariestokke. Maar dit is seker so kilo vis. Altyd een mooi gezicht in die rivier en gezond. Kom ons sit die man terug en ons gooi maar net weer op diezelfde plek. Okay, hier is ons stokkie wat nou daar aan die ander kant lê. Maar hy voel niks groter as die visies wat ons hier voorvang nie. So ek dink ons moet maar nog eers die sleutel kry vir die groter karpe. Maar een of ander tyd gaan hulle kop uitsteek. Gelukkig begin ons nou, ons het van 10 uur af tot nou toe seker nou al 4 of 5 bytjies. En so ons sit so stadig maar seker begin om so bietjie iets uit te rafel. My 10 voetertjie byt natuurlijk die beste, hy is so 85 skat ek, 90 op die verste, en hierdie ene het ons aan die kant toe gegooi en dan die ander stokkies nabij. Maar hierdie nabij stokkies het nog nie so pikkie gegeen. En dis die mooie van die rivier is, hou net aan krap tot jy iets uitkrap. Alright, hierdie lijntje het nou wat hulle noem windknoopie gemaak. So as jou poeliesmandjie nog anders gaan, hy definitief nie deurgaan. So ek het nou maar die kansie gevat en ga die poeliesman afhaal. Dat ons net die lijn vry deurkry. Wat jy doen is rol hom op die katrol en dan moet jy nou nie vergeet van hom nie. Dan vat jy hom net, trek hom uit en knoop net weer jou knoopie oor. Want daar is een swak plekkie, want oorlste waar een lijntje knoop, een nylon lijntje knoop, is dit een swak plekkie. So, nou moet hy ook die visie bietjie beter spook, want jy kan nie te hard trek op die lijn nie, want dit is moest nou een swak plekkie. Dit voel soos een moddervis. Sy moeilikheid nou hier by ons kom maak. Is bietjie groot. Oef. Ja. Dis nou dieselfde wat ek nou op die klein stokkies wil vang. Easy line. Opvang. Nou is ek op die hand. Is een vet, Marie. Ja. Ek is met hom alweer terugsit op die stok, wat. Want nou wat ek vir julle gesê het van hy windknot, is een swak plekje, nou het my lijn verachtig gebreek. Gelukkig, nou toe nou hier in die water, nou is ek op die lijn. Dit is nou van ouds kleintjies, wat ek een klein mannetjie was. Ek spook op die hand, want ons het nou nie meer die liberty van die stok nie. En geloof my, hierdie modies is rof, dankie. So. Wel, daar is hy. Eers met die stok en toe met die hand. Ja, wat is een mooie modie, he. Nou, dit is wat die ou nou rivierengel noem. Ons gooi hierdie ding rechtig aan die kant toe. En dit is nou wat ons sal noem een unit van een moddervis. Tot die bykom kyk, hy wil ook sien wat in die lewe is dit die. Maar daar is nou een rechte valrivier moddervis, seker so
1.3, 1.4 kilo's. Om te denken, die mannen worden tot 3 kilo's. Maar dat is nou al sinvol. Kijk je mond. Jo, dat is net te voorig. Right, het lijkt of die bandleek float in die gele mandel garlic degie die beste werk. Ik heb nou die pijkje afgehaal en net die float boog gesit. En hierdie ene het ons al die traditionele goed perrebei. My geel perrebei kiek, baie lief vir hom. Klein bietjie bibel. En dan natuurlijk om my roemuisie af te rond een lekker bietjie sniper. En dit was die story met die groot vis. Kom ons kyk, ons gaan hem weer gooi. En hopelijk, een of ander stadium vang ons een van die daddy carps daarachter. Het lyk daarom of die dag so bietjie begin oopmaak. Ek is heilig oortuig van ons gaan nog so moddervis en dan die volgende oomblik gaan die ding net aanhou loop. Sien, hier is ons nou op hy riffie wat nou afval na die rivier toe. Dit is nou precies waar hy nou gaan vashak het. En het is baie vlak daar, want ek sien tot my liederkie uitsteek daar. Kom, ons gee hom so bietjie lyn, dan kyk ons wat maak hy. Net om te sien of kan ons hom nie wen nie. As hom net ruk en plik. Ja, hy sit lekker vast hierdie man. Hy toch, kom ons gaan maar nog een kans hier. Ek sal net genoeg kans gee dat hy dalk net homself uit. Katvis. Jy sien, nou het ons omtrent al die species al in die, ons is kort en nog net een geel visie. Ons het nou barber, karp en moddie. En so waar is vragies, vang ons ou barberkie. En dit op die flouties. En hy is perfect. So een mooi visie. So, all in the river. Kom, ons sit hom mooi terug. Hy mist, maar dit is goed. Ons hengel nou al heel ochend hierdie koliekie, en al wat ek verander het, en dit is, jy weet, dit is eindelijk skrikwekkend. Ek het die hele tyd met verskillende goed gehengel, kriembolei, stinkvoete,
En ek besluit omdat ons die buitekruip die verder stokke met die Spider-Man, sit ek twee deegies op en ek sit die Spider-Man op die bol en middelik kry ons buit. Nou, dit kan een van twee wees, of die Morris het net ingekom en ons het hulle nou maar daar, of die geer maak een verskil. Alright, ek wil sê, ek wil my verstout om te sê dat die Spider-Man nie verskil maak. Daar kom my deegies nog net so uit. En hy definitief 5 voerbolletjie gestamp, so dit moet die Spider-Man concentraat wees. Daar gaan my. Het ons nou weer een bykie op die 10 voet tempokie van ons. En maar hulle eet definitief die voer nou, want hulle stamp om en dan sal die poliesmaakie gaan sit. So kom ons gee om genoeg kans, ons moet nie haastig raak nie. Alright, ek sal die een deegie sit hem op die kop. Gister toe ek vir my kamera, ek het eintlik baie clandestien gehou, want ons is nou al allergies vir moddervis, probeer sla. Toe sê ek vir hom, Peer, kom saam met my, ons gaan maries vang, ek gaan my 9 voet short ranges insit, en net vir backup die langstokke, maar dit is nou al 11:30, so dit was nog wel een redelike gespook, maar ek dink ons het uiteindelik een moddervis op die kortstokkie, en die lekker ding van hom is die, ja, is een moddie, is die buig op die stok, en dis nou wat ons wou gehad, is dat hy kort stokkies gehad het vir die vis. Ja. Hehehe, lekker my lalie. En as sy, klein visie nog, maar wat die kleintjies is, moet die grootes wees. Ja, daar het ons vir hom, meneer Moddervis. Kyk nou die lippies, hoe lekker grof is hulle. Dis nou van die eet, daar maak ons die mondjie nou mooi oop. Kom ons sit hier die man terug, ons soek sy opa of sy papa. So kom ons sit hom terug, dankie Moddie. Hy is nou so geskrik. Daar ene keer die gedipte deegje opgetel, so ons doen maar die selfde, hier is nou gewone bottomstroppie, rechte moddervisstroppie. Daar het ons gevang op een rietvluikie, maar ek is nog altyd een ferm geloof ou vir het bottompie vir moddervis. Soos julle kan sien, net Spider-Man op die bol, boonste deegje is nou gedip, en dis wat ons gebruik vir hulle. Dit is van my beter, Maries.
As jy sal onthou, ek het vanoggend hierdie klein barberientjies uitgehaal. En dit wat ons gesê, dit gaan alles oor die remsysteem. En wat ek doen is, ek stel hem lekker lig, so jy wat daar kan sien. Al met jou moddervis wat so behaard beklei het teen die kant. So, nou kan enig iets gebeur, ek het een lekker sachte puntstokkie in die vorm van my short range 9 voetjies, die nieuwe V1's en die barberian control die kennis. Dit is baie plezier oor wat ons doen. Ons het lang en hard probeer om die marries aan die gang te kry. Het lyk vir my vullig so starig, maar seker begin. Het is nou 10 minuut oor 12, want daar ons het sê kom erin die so by 9 uur begin hengel, 10 uur die eerste vis gekry. En nou vang ons hulle op reelmaat. En ek moet sê, ek dink die dag gaan nog baie, baie interessant raak. Nou hoor hy remsysteempie, so trek hy maar die daai. Hoor as hy, mense, dit is lekker. Dit is, ek kan nie vir julle sê hoe lekker is dit. Is julle nog een dag op kantoor. Hey, wat klein lekker hoor. My darling, my sweetheart. It's only me, one man. That's the Spider-Man. Right, nou in enige ouse se boeke is dit al een mooi moddervis, kyk die stert. Ook omtrent so in die omgeving van so'n kilo, 1.2, op baie klein stokkies, what the fight. Ek gaan hem terugsit, want ons begin nou so stadig, maar seker begin ons die pas optel. En die vinniger ons die voer terugkry en die concentraat terugkry, beter. Ek hengel met Spider-Man en 2 geel amandelkalikdegies en dis dit. Skelmstokkie hier so op die kant en volgende oomblik te begin die katrol loop, maar ek het die idee is dat ek een van die beter moddervisse as wat dit een karp is. Kom ons kyk, want die moddies het baie krag in die rivier. Ons het nou 4 species, een geelietjie, karpies, babers en moddies. So daar sê, jy weet, ek sê weer eens, ons kom rivier toe, jy vang 4 species en jy vang alles op diezelfde plek en dit is die mooi van die rivier, is die diversiteit van hom. Kom sit die man terug, hulle hou nie daarvan om buiten in die water, ach, buiten die water te wees nie, kom ons sit hom terug, laat hierdie man kan groot word. Ons het so'n bietjie sy Hestad tyd gehad, so vir die uur amper niks gevang nie. Maar jylle wat al weet dat ek baie lief is vir die fishing app, hy het absoluut voorspel, en van nou af tot in met 3 uur gaan hy net op en hy piek. Nou ja, hy het ons weer een morrie, en is nou die tweede een in so'n 15 meter. En ja, die keer moet jy maar net luister wat die natuur vir jou sê. As dan min goed so lekker, soos hy moddervis wat so stamp, jylle kan daar sien. En hy is nou hier voor, hy is nou nie baie lus vir my stories nie. Ek het vir Peer gesê wat ek wel gaan doen is, dit is asof hulle die bolliekie baie gestamp het, toet ek die deegies verskrikkelijk fijn opgesit. Typies hy reiskorreldeegies.
En hierdie het hom so een keer gestamp en ek het gesê, ek gaan nie weer opstaan nie. En die tweede keer wat hy hom stamp toe gaan, so miskien is daai kleiner asies die antwoord vir hulle omdat hulle so skee is, ne. Hi. Ons app. Daar sê, dit is nou die eerste keer wat ons nou letterlijk twee, voordat ek my ander stokkie inkry, nog een moddervis op die ander lijntje het. En wat lekker is van die bottomstroppie, as hy hom eerst so gestamp het en hy begin so pap word, dan kan hy maar slaan, want hy het nie hand om my gewigheid te skuif nie, dan weet jy die gewigheid om klaar gevang. Dit is een beter enekie. Hey, dit is al my hengse voorrecht om hierdie vis te vang in die rivier. En ons sit nou in gesels, weet jy wat die romantiek rondom dit alles het jy so. Hier is die wind nou bykie opgekom en die blare, die wilgers, bly maar net te voorrecht. Papa, nou kwaad vir ons hierdie. Lekker my krek. Al dan min ding is waar. Bitter min. Alright, soos julle gehoor het net wat ek gesê het, ek sit hier die deegie baie fijn op. Daar is een 0,5 hoekie, so dit is die grootte van die deeg. Alright, dit is waar die ryskorrel deegie, ek sê, sy benaming vandaan kom. Want soos julle kan sien, die oukie, is een 0,5 hoekie, en dit is die grootte van die deegie op die hoek. Kyk, die lekkerste nou is, as ons het vanoggend in die son gesit, nou hier is so groot bloekom hier achter ons. Nou ons sit nou in die koelte, ons sit op ons groot stoele, die moddervis byt, so alles is nou omtrend soos ons het wil. En onthou wat ek vir julle gesê het van die app, hy het gesê 3 uur gaan hy piek, en nou vang ek hulle redelijk soos ek hulle wil vang. Ek gooi die een stokkie naar buiten en dan vang ek om, gooi ek die ander stokkie naar buiten uit. So, ons het uiteindelik, so julle daar kan hoor, dit is nou mooi visse, uiteindelik ons moddervis DVD gemaakt. En elkeen wat jy vang, gee sy beste. En ek moet sê, ek geniet hierdie barbarian katrolletjies verskriklik. En my twee short range V1's, short range's, alles is nou in harmonie. Alright, soos julle kan sien, is nou nie die grootste moddervis, is seker so 500-600 gram. Maar ek wil graag vir prof Ben Engelbrecht aanhaal. En kyk, ek het sy boek voor en toe achter toe gelees, en hy het altyd gesê, die Valrivier moddervis is pond vir pond die beste bekleier wat daar is. As jy die regte gery het vir hom,
met die rechte breeksterkte lijn zal hij jou altijd weg. Hij zal je nooit teleurstellen. En dis wat die grijsvissie so gesog maak. Okay, goedemiddag, middag mensen. Skalk is vandaag hier bij ons, Mater. Dankie, meneer Maat. Yes, dit was nou eindelijk een lekker dag. Ja, nee, net zolang jullie dit geniet. Mensen, jullie enige tijd welkom een beetje hier bij Skandinavië te komen mengel. Jullie kunnen ons contact bij die kantoornummer 018-291-1715. En ja, kom geniet de dag, breng die kinders. Jullie kunnen zien, die mannen engel lekker mooi vis. Die kinders kunnen het geniet, allemaal kunnen het geniet. Enige tijd welkom. Hoi man, ik denk van die ouwens wat ons so bietjie beter ken, sal weet dat die woord moddervis nou vir ons soos ek wil amper sê soos 'n curse geword het. Want elke keer dat ons gekom het en gesê het ons gaan moddervis kom vang, het daarom een of ander rede het dit altyd gebackfire. Toe ek nou vir Peer sê van die moddervis shoot, en as ons sien hier agter my, is die langstokke. So ons het hierdie keer bietjie onder die dekmantel gekom en gesê ons gaan die ander stokkies so op die kantlijn begin en ons het uiteindelik het ons moddervis ding gedoen en ons het dit regtig geniet. Mooi vis en ek wil regtig vir julle sê mense, die rivier is prachtig. Die klomp goed wat aangegaan het, denk ek is baie goed onder beheer. Die feit dat ons ook so baie reën gehad het, het dit baie mooi gemaakt. Dit is geen dooie vis nie, al die vis wat ons gevang het, het nie seertjies op nie. Ek is gemakkelijk, ek het sondag bijvoorbeeld my seentjie gebring om te kom hengel, jy weet, so veilig het ek gevoel. So kom asseblief rivier toe, is die tyd vir die rivier en hierdie morries, wacht net vir julle, Skandinavië drift, is so makkelijk.